Hallo, ek is Mercy Kannemeyer en ek is vandag hier so saam met die letterkundige godin Louise Viljoen en ek gaan 'n bietjie uitvind wat is haar gunsteling bundel, wat is haar gunsteling roman en ook wat is haar gunsteling woord. Hallo professor, baie dankie. Dis baie lekker om hier so te wees. Dis wonderlik om jou te sien. Professor, wat is jou gunsteling roman in Afrikaans? Dis nogal 'n moeilike opgawe om so 'n vraag te antwoord. Ek gaan deurglip en ek gaan meer as een noem. In die 90er jare was Karel Schoeman se roman Die Uur van die Engel en A.M. Scholtz se roman Vat Maar was vir my twee hoogtepunte. En na 2000 moet ek kies vir Marlene van Niekerk se Agaat, wat ek dink 'n merkwaardige roman is en een van die grootes in Afrikaans. En wat is prof se gunsteling bundel in Afrikaans? Daar is net so baie. Ek raak eintlik 'n bietjie verward en senuweeagtig as ek een moet kies, maar 'n bundel wat my baie diep geraak het, is Antjie Krog se bundel Kleur kom nooit alleen nie, wat in 2000 verskyn het. Dit is nog steeds vir my een van haar beste bundels en een wat werklik, dink ek, 'n groot impak gehad het. En prof werk ook nou al baie lank met studente. Wat is opwindend daarvan om met studente te werk? Vir my is die energie wat studente het, die lewenslustigheid en ook die feit dat 'n mens deur hulle ook weer vir die eerste keer na 'n boek kan kyk. Jy weet, jy het 'n boek al gelees, jy bespreek dit met hulle, maar wanneer jy dit met hulle bespreek, sien jy dit as het ware weer asof jy dit vir die eerste keer deur hulle oë sien. En dit is vir my 'n wonderlike ervaring. En van al die boeke wat voorgeskryf is vir studente, want ek weet ek het ook Afrikaans 3 gedoen en daar was klompie boeke ook voorgeskryf. Watter een staan vir prof uit? As daar een is. Dit is net so moeilik om te sê, maar ek dink een boek wat ek nogal baie graag met studente bespreek en wat vir studente na alle jare nog aanspreek, is Wilma Stokenstroom se boek Die Kremetart Ekspedisie. En dan nou laastens, wat is prof se gunsteling woord in Afrikaans? Dis net so 'n moeilike vraag. Want daar's so Maar baie. Afrikaans is vir my soos 'n skatkis vol van die interessantste woorde. Party het al in onbruik geraak, maar een woord wat vir my verskriklik oulik was toe ek dit vir die eerste keer in 'n gedig gelees het, is die woord kattebelletjie. Baie min mense ken die Wat woord. beteken dit? En dit beteken 'n klein briefie of 'n klein notaatjie wat jy vir iemand laat. En is afgelei van die Italiaanse woord carta bel, wat beteken 'n mooi briefie, 'n mooi notaatjie. En dit was vir my net so oulik dat Afrikaanse mense met hierdie begrippe te doen gekry het, Afrikaans sprekendes, en dit aangepas het binne hulle eie taal en vervorm het om hulle te pas. So daai woord is eintlik vir my nogal 'n teken van die vindingrykheid van so 'n jong taal wat allerlei invloede het en allerlei dinge neem om hulle en dan hulle eie maak in die taal. So daarom is kattebelletjie my Hoe sê mense dit? Kattebelletjie. Kattebelletjie. Ek het eers gedink dit het iets te doen met 'n kat en toe met 'n belletjie, maar toe ek in die woordeboek gaan kyk, en ek het dit nogal in die woordeboek van die Afrikaanse taal gevind. Toe ek lees dit is afgelei van die carta bel, toe dink ek dit is nou 'n goeie voorbeeld van 'n jong, lewendige, aktiewe taal wat sy eie woorde maak. Ja. Baie dankie, prof, dit was baie lekker om te gesels. Ja, plesier om jou weer te sien. Ja. Nou Sterkte kan ons gaan met koffie alles. drink eendag binnekort. Ja.